Die vraag hier is redelijk duidelijk. Hoe skakel een mens hierdie breek om na decimaal? Wel, ons kan gebruik maak van een standaardreel wat altijd werk om te skakel na decimaal toe, namelijk langdeling, deur te kyk na die breuke gedeelte, die 3 en die 8, en ons skryf dit dan as 3 gedeel deur 8, of alternatiefelik met die langdeling manier 3 gedeel deur 8. En dan sit ons een komma, en vir ons een paar nulle daar, so om dan nou die antwoord daarbo te kry. Dan moet ons net onthou, om nie van die 3 wat vooraan staan te vergeet nie. So dit gaan nog steeds wees 3, wat ook al die antwoord sou gewees het in termen van die decimale daar. Ons kon ook gebruik gemaak het van die onegte breek, deur te sê 8 x 3 is 24, 24 plus 3 is 27 op 8, wat ons dan nou gaan skryf as 27 gedeel deur 8, of weer eens met die langdeling techniek 27 gedeel deur 8, sit jou komma daar met 'n paar nulle. Weer eens gaan jy die regte antwoord daarbo kry, sommer klaar in decimale vorm. Maar, in hierdie spesifieke geval, 3 en 3 achtstes, kan jy die 8 omskakel na 'n mag van 10 toe. So as ons byvoorbeeld maal met 125, ons vergeet net vereers van die 3, ons gaan nou terugkom na hom toe. Maal die 8 met 125 en die 3 met 125, dan word ons breek 375 op 1000. En nou, omdat ons 'n 1 en 'n sekere aantal nulle onder die lyn het, kan ons letterlik net gaan en die aantal nulle gaan tel. Daar is 1, 2, 3 nulle onder die lyn, wat beteken ons gaan 1, 2, 3 plekke regs van ons komma hê. En dan gaan ons nou kyk na die hoeveelheid getalle wat bo die lyn staan, daar is 3 van hulle, so dis baie lekker, ons kan hulle net so gaan inskryf, 3, 7, 5, en dan moet ons nou net weer terugkom na die 3 wat vooraan gestaan het, en ons sit hom in die linkerkant van die komma, en daar is ons decimale breek. 3 en 3 achtste is omgeskakel na decimaal, toe is 3,375. En dit werk as jy kan raak sien, dat die noemer van die breek op een redelike makkelike manier omgeskakel kan word na mag van 10 toe. Dan kan hierdie techniek volg, dier dood eenvoudig die aantal nulle te tel, en dit sê vir jou hoeveel decimale spasies daar in die rechterkant van die komma moet wees.